by ons kom in Bethel gemeente. En een môre terwyl het ons daar staan en ons het die musikante soos wat u vanmôre het, jy moet hulle waardeer hoor. Jy moet die musikante altyd waardeer. Al wat ek het is 'n drummer. En ons kom daar agter in die kerk by mekaar in Bethel op 'n sekere kol en ek het nie geweet nie. Toe daar so 'n holtank. En om die greiling staan die môre daar en ons begin te bid. Klein groepie mense begin te bid. En terwyl ons bid, toe begin die oom opgewonde raak en hy begin sy voet so op daai hol geklank stamp. En ek wou eers vir hom sê, oom moet nou rustig raak. Maar toe hoor ek, daar's nie 'n einde aan dit nie. Ek wil vir u sê, toe ons hier by die 4de, die 5de maal begin kom, toe hy sy voet so stamp, toe gewaar ek, hoe dat die salwing en die krag van die Here deur sy voetstappe in daardie kerkgebou in beweeg. En daardie môre, toe gee God 'n deurbraak, soos wat ons nog nie beleef het nie. En Bethel gemeente begin uit sy nate te bars, en die Here begin ons te seën in daardie plekke, oor 'n ou holkorreltjie, so op die grondvloer, halleluja. Ek wil vanmôre vir u sê, as die Bybel sê daar's dood, dan sê ek vir u daar's lewe. As die Bybel vir jou sê, daar's die hoop nie, dan wil ek jou vanmôre sê, daar is hoop, daar is lewe, daar is krag, en daar is heerlikheid vanmôre. Ek wil my boodskap begin met 'n getuienis vanmôre. Op Kanaal Egypte my lewe, een Saterdagnag, 'n lekker dag agter die rug. 'n halwe bottel ram en 'n bottel Coke agter die blad. Daardie nag terwyl ek slaap, vind ek my en my vrou staan in 'n blok woonstelle. En ek wil vir u sê, ek het 'n kleintjie dood. As ek op 'n plek kom en ek het nie spasie nie. Ek moet ruimte hê. En in hierdie droom sê ek, kom ek agter, ek raak geïrriteerd en ek raak frustreerd. En uit die aard kom my ongeduldigheid al hoe meer tevoorskyn en ek sê vir my vrou, ek gaan nou hier uitloop, ek moet net gaan asemhaal. En ek stap by die woonstelblok uit en terwyl ek uitstap, toe kom ek by die broers weet by die mynjak en daai turnstiles, daai hekke wat jy so het nie so op. Maar die Here praat die taal wat 'n myner verstaan. En ek stap daai môre, ag en daai gesig stap ek deur hierdie hek. En ek stap oor 'n pad en aan die ander kant is daar weer 'n hek. En ek stap deur hierdie hek. En toe ek by daai hek deur is, toe stap ek in 'n tonnel in. 'n stuk donker tonnel. En al wat ek in hierdie tonnel sien is, waar daar lig is dit maar is baie skrander liggie wat brand. En al wat ek sien waar hierdie liggie is, daar doen mense alles wat laagbaar en alles wat sondig is. En ek stap deur hierdie tonnel en ek beskou dit as algemeen, dit sê ag, hierdie is normale goed. Hulle rook kagga, gebruik dwelms, doen allerlei skaaks en vuil goed. Terwyl ek in hierdie tonnel loop, begin die Here met my praat. En ek besef dit nie dadelik nie, en ek begin skuldig voel, omdat ek in hierdie tonnel is. En daar kom 'n man by my, en die sal nou onthou die eertydse verkeerskonstabels. Hulle het mos die broeke gehad, sulke pofbroeke met sulke boots wat hier kom. Hulle was gedres nie net om te vang iemand teen prys op. En hier kom 'n man by my toe met sy helmpie en sy alles, en hy druk 'n koevert in my hande. En is al, ek wil nog vir
hom sê, wat is dit? En ek was maar gewoond om op daai stadium baie spoedkaartjies te kry en speedfind so dit en hier in die gesit nog ek ag, dis nou maar net nog geen. Maar nou kan ek nie sien wat hier aangaan nie, tog ek sal uitkom uit hierdie tonnel uit. Terwyl ek uit hierdie tonnel uitstap, ek kom in die straat, so op deur die hek weer is en ek staan in die straat. Toe maak ek hierdie, wat ek toe dink is maar net nog 'n spoedkaartjie oop. En in baie groot letters staan daar net so oor die papier geskryf. Wat maak jy met dit wat God vir jou gegee het? En ek begin ruk. En ek begin soek. Ek stap op na hierdie woonstel toe. Terug na my vrou toe, sy staan in hierdie gesig staan sy daar. Sy was skottelgoed en alles. Terwyl sy die skottelgoed was, toe sê ek van, kyk wat het ek nou net gekry. En ek gee vir hierdie papier, en sy kyk hierdie papier so. Terwyl sy op so kyk, toe kyk sy my so, toe sê, ek dink jy weet wat jy moet doen. Sien op daai stadium, toe scherts gewoon ver van God af. Op daai stadium, toe was die wêreld vir my baie mooier en aanlokliker as wat die Here was. Maar ek het 'n vrou gehad wat nooit opgehou het om die Here te dien. Ek het 'n familie gehad wat in die agtergrond gebid het. En in dieselfde gesig vat ek hierdie brief en ek stap uit. Na die ander kant van die woonstelblok en terwyl ek loop, in hierdie gesig ewe skielik, toe kry ek een van hierdie middeleeuse, ou groot klipkorsyne. En 'n ou groot hout deur. En daar's niks anders dan ek sien net hierdie ding. En uit wanhoop tel ek sommer daar 'n stuk riet op. Vir ingeval iemand my dalk wil bekruip, dan kan ek hom met hierdie riet of hierdie stok kan ek ontslaan. Myself so 'n bietjie verdedig. En hierdie deur maak oop. Dat toe die deur oop maak, toe hoor ek stem roep my en sê, kom so 'n bietjie nader. Kom net so 'n bietjie nader. En half onbepaald, beskaamd en baie vreesagtig, toe stap ek in by hierdie deur. Die volgende oomblik hoor ek hoe sê stem vir my, daar die stok in jou hande, breek hom in twee. En ek breek daar die stok. En toe kom breek, toe ontstaan daar 'n spierwit vlam. Witter as die omgewing en die lig waarin ek staan. En die Here sê vir my, jy het nou genoeg geveg. Jy het nou genoeg beklei. So wit soos wat daar die lig brand, so moet jy my woord aan die mens gaan verkondig. Ek skrik wakker daardie môre, baie vroeg en ek lê op my bed en ek besef in daardie oomblik ek het groot geword met 'n moeder wat die Here gedien het. En ek besef in daardie oomblik, ek weet hierdie is nie 'n mens wat met my gepraat het nie. Hierdie was nie my vrou wat my gesmeek het om kerk toe te gaan nie. Dit was nie die pastore wat agter my aangebel het en gesê, waar is jy? Ek soek jou vanmôre nie. Hierdie was God en God alleen wat met my gepraat het. En ek wil vir u sê daardie môre, dat was daardie môre, die gebare, hoe dat die Here in die skoonhuishouding 'n rukwind instuur. My vrou staan op, doodnormale Sondag, ag nee wat, my man het nog 'n halwe bottel rum en hy het nog 'n paar bottel kook in die kas. En daardie môre word ek wakker met die woorde, toe sy opstaan te draai ek net my gesig, toe sê ek van, gaan jy saam? Sy sê, waarheen?
baie onseker. Hy sê, gaan kerk toe. Hoor mooi, ek het 'n lekker preek, ons gaan nou praat daaroor. Maar vanmorgen sê die Here, ek moet dit met jou deel. Die God van 30 jaar terug is nog steeds in die Wesrand. Die God wat in die middel van die dag aan 'n ou myner se kamer deur kom klop het en aan sy hartsteer kom klop het, is nog in die Wesrand. Hy is nog hier om 'n oorwinning te bring. Hy is nog hier om herwinning te bring. Hy is nog hier om siele te red. En ek wil vanmôre vir u sê, daar sit sondags by die huise vanmôre. Daar sit dagarokers by die huise vanmôre. Daar sit dwelmverslaafdes by die huis vanmôre. Maar God het 'n plan. God het 'n plan. En sy planne gaan vervulling kom. Halleluja. Daar is die Here wat God red. En ek wil vir u sê, God gaan oprig. Ek kan daai môre in die kar. En nou het ek gehoor, hier se lede in Christuskerk in die skoolsaal. Maar ek sê nie vir my vrou, ons gaan lede in Christuskerk toe nie. Want my eerste ervaring met lede in Christuskerk was by ou omsluiter en welkom. En die aand toe ek daar uitstap, toe sê ek my vrou, en geen man kan in hierdie weerkerk hou nie. Ek sê, ek sit nooit met my voete in hierdie kerk. Ek sal nie vergeet, daai môre toe ons instap, die wat vir Broer Kieser geken het. Staan nou Broer daar in die skoolsaal sit hier, en hy verwelkom ons, en ek instap, toe sit my eie sussie en my pa ook in die kerk. Nie eens geleter is daar nie. En ek sê vir my vrou, ons gaat sommer heel agter sit. Ek sê, want as hierdie peoples met hulle triks, want ek kyk eerst, ek sien eerst, waar is die pastoor? Die pastoor sê, toe sê vir my vrou, ek het die helfte van sy lyf. En daai man my gryp, ek sê vir jou, as ons nou, as ek vir jou sê ons loop, dan loop ons. Want my kop sê vir my, een ding, maar my hart sê vir my, jy moet by God uit. Jy moet by die Here uit. Ek wil so 'n bietjie praat oor gee vanmôre, maar ek wil jy weet by dit uitbring. En ek stap daai môre, stap ons in en ek het so groen soet gehad. En hy het so die double-breasted. Maar hy was al oud. Want ouderdom was hy al meer geplooi as wat ek vandag geplooi is. En ek sit daar agter. En hulle begin sing. Lekker Pinkster, soos vanmôre, Pinksterkoortjies. Terwyl hulle begin sing, hoe voel ek? Hoe druk 'n hand? So staan ek op my neer. Net vir jou iets vertel. Moenie weghardloop as God se hand op jou druk nie. Moenie 'n draai probeer maak as God se hand op jou druk nie. Daar's nie 'n einde aan God se tyd en aan God se beplanning nie. Ek sê hy môre daar agter hulle begin te speel in die daardie môre is daar nie koordanse nie. Want die Here weet ons hierdie ou Sondag wat hier agter sit, hy sal plan aan hardloop. En ek sê vir ek wag, as daai manne dans, dan moet ons move voor. Maar dan weet ek gaan kom en ek visualiseer al hoe Broer Pieter 10 my aan die kop gryp. En Broer Pieter was daar staan so 120 kg. En ek weeg op vast daar maar iets so 67 kg op. Ek was nie daar nie, ek was daar. En ek visualiseer hierdie storie. As daai ou agter daai basgitaar uitklim en hy gryp my, bly daar van my niks bring nie. Maar hier, dit is subtiele manier van werk. En ewe skielik hoor ek hier's 'n vrou wat sê, "Ai!" En draak so stil. En ek hoor as 'n volgende een wat sê, "Ai!" Ek dacht, nou, die Here het vanmôre 'n ander commotion in hierdie plek. En toe sê die derde keer skree, "Ai!" Toe
weet ek, God, die moeilikheid. Ek wil vir my vrou sê, kom, laat ons gaan, maar ek het nie woord nie. Ek wil haar hand vat, maar kan nie my arm optel nie, want ek niks beweeg nie. Ek dink daai 3 gille, daai 3 skree, het op daai oomblik die mag van Satan, wat my getuister het, geneutraliseer. Halleluja. En God het ingestap met 'n mag, met 'n mening en met 'n heerlikheid daai môre. Ek sal nie vergeet, ek het gesit. Daar waar my broer hulle vanmôre sit by die rooi, by die wynrooi, het ek ook so in die kerk so gesit en die deur was weg agter my. Daar wat daai môre gebeur. Sodra die kind kom so in die gang afgestap. Sy begin het sê, die Here sê, het 'n woestynpad gestap. Sê die Here sê, ek het jou geroep van jongs af as 'n daad. Sê dit sê te weet. Kerkskoeman, jy het jou innings gehad. Dit is vanmôre God se eed. Dit is vanmôre God se geleentheid. Verdra my vir 'n oomblik. Ons is 'n geesgedrewe kerk, ons gaan soos die Gees ons lei. Daai môre stap sy so by my verby en sê, al wat sy doen is sy kyk nie eens na my kant toe. Maar ek weet, tussen die lyne kan ek lees. Dis God wat nou met 'n span besig is. Hy is nie met die res van die gemeente besig nie. Sy so afstap, sy sê net hierdie woord. Sy sê maar die Here sê, as jy my sal soek in die nagtelike ure, sal ek jou herstel beter dan wat jy ooit was en waarvoor jy ooit bepaal was. En sy draai om agter my en al wat sy doen is toe sy verbykom, toe gee sy my 'n klap op die skouer. Dit was meer dan genoeg gewees. Ek het al die môre gehuil, soos wat ek nog nooit in my lewe gehuil het nie. Ek het al die môre, het ek my hart voor God uitgestort in die heel agterste banke van 'n ou skoolseltjie. Daar was nie 'n uitnodiging nie. Daar was nie 'n altaarkol soos hulle gesê het nie. Nee, daar was 'n God in die hemel wat in die middel van die nag gesê het, "O Boetie, ek het jou gesoek en ek het jou nie gevind nie. Nou gaan ek jou nader bring. Nou gaan ek jou nader bring." God vermogen, net van die Here. God roep vermogen. God bring vermogen. Mense nader. Die Here beweeg onder jonges. Hy beweeg onder ouers. Die Here werk daai môre met my intens. Die volgende Sondag, dit was ons gebruik gewees wat my vrou het ook gewerk. Besluit ons nee, dit kan weer grocery tyd ook. Ons maar normaal. En ons gaan nie kerk toe. En ons gaan koop groceries hier in Kaapstad, budgeters. Koop die groceries daar in die kar. Ja, die Here het wonderlike gesin vir die môre. Die sê ek het die predikers nodig gehad om my te wys, die Here het my baie mooi pad gevoer. Soms moet ons dan nie altyd hoor wat die mense sê, die hoor nie wat vir ons gesê het. Ons sien en as hy agterkom, dan kom 'n change wat ten goede is. Om een of ander rede, Pastor Christen, sit ek 'n spaarwiel in my kar se boot, wat sy gate groter is as my normale nats. En op pad terug kry ek 'n papie. Net hier by Wesleyfontein verby, kry ek 'n papie. Terwyl ek het mos 'n spaarwiel en ek het 'n jack en ek het alles. Van die spaarwiel sit op die kant, sit die nats op en dan kom ons nie wat doen nie. Staan. Ek sê nou dit hier. Maak die boot of kyk of aan iets anders is nie, daar's niks nie. Al wat ek kry is 'n Del punch. Weet jy wat 'n Del punch is? Jy ding wat die gat in 'n rubber mee slaan of 'n plastic of 'n leer inslaan. Is al wat in die kar se boot is. En al wat ek langs die pad kry is plastic houtprop, 'n plastic koeldrankproppies. En nou moet ek 'n plan maak, ek moet by die huis kom. Kry ek 'n klomp proppies bymekaar, vat ek 'n klip, ons laat ek almal gate neer. Dan sit ek hulle op en trek ek die wiel vas. Dan ry ons so 'n kilometer, en stop ek maar weer. Ek ry van Wesleyfontein tot in Kloof my 3 ure lank.
Niemand stop om my te help nie. Ek was daar so gekom, as ek so uitklim my boekie, dan sien ek net koeldrankpop. Gryp ek was dat ek gaan, dan sit ek op, ek stop in die huis, broer Johan. Toe by jy stap ek in die garage, ek vat die wat in die wiel, dan stap ek gaan sit op die kar, as die kar hek. En daai môre toe sê ek vir my vrou, dis die laaste. Ons moet nou die keuse maak. En ek is die Here dankbaar, ek het nog nooit weer teruggekyk. Ek het nog nooit weer teruggekyk. 30 jaar terug, 25 jaar voltyds al in die bediening. En ek wil jou vanmôre sê, ek geen roem en geen eer kom my toe nie. Maar ek wil vir u sê, daardie môre, my langste stukkie pad van Westerfontein na Glenhawie myn toe, toe ek 3 ure afsondering langs die pad, met 'n koeldrankpropie Deltmans en 'n klip, toef. En elke keer wat ek sla, dan verskel ek en ek skel myself. Jy moes vanmôre in die huis van die Here gewees het. Jy moes vanmôre in die huis van die Here gewees het. Jy moes vanmôre in die huis van die Here gewees het. Ek wil vir u sê, ek dank God. Dis hoekom ons is eintlik op vakansie hierdie week. Maar ek is vanmôre in die huis van die Here. Want weet jy wat is die lekker dag? Jy kan nie wegbly as die Here gemaak het. Jy kan nie wegbly as die Here jou gees begin voed en begin vul nie. Jy kan net nie wegbly nie. Ek gaan vra sit vir my die skrif op. Wat ek oor die skrif wat ons gaan lees, 1 Korintiërs, 2 Korintiërs 9 vers 5 tot en met vers 8, ekskuus, 2 Korintiërs 9 vers 5, ekskuus. My vrou het my gewaarsku in die week, sy sê, my man vat jou Bybelsak saam. Ja, my vrou, ek gaan hom nou vat. En toe los ek hom by die huis. So ek is nie vol sonde vanmôre nie, ek gaan dit vir jou lees van my selfoon af. En dankie wie ook al die tablet vir my geleen het. Baie dankie, hy werk goed vir as jou arm te kort word. Jy kan die goed lekker groot maak. Lees dit saam met my hierdie vers. Hy sê ek het dus noodsaaklik geag om die broeders te versoek, om vooruit te gaan na julle toe. En julle vroeër aangekondigde dankoffer vooraf in orde te bring, sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgepers is nie. Maar dink daaraan, wie spaarsaamlik saai, sal ook spaarsaamlik maai. En wie volop saai, sal ook volop maai. En dan sê in vers 7, laat elkeen gee, soos hy hom in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Nou, jy kan hierdie skrifgedeelte gebruik vir duisende goed. Maar ek wil jou vanmôre sê, as jy jouself vir die Here gee, dan gee jy alles wat in jou is. Die hele kaboede. Ek het so Mazda bakkie gery met 'n canopy. Ons was daai tyd die sonneskool so intenspaar in Western area. Ek wil vir julle sê dat daar ons maak ook soms so 20-23 kinders in Glenhawie op, waar ons door met die bakkie soms probeer. Kry jy Sierra, en ons stop eendag daar by Libanon myn. En daar is so 'n groot speak-up en door die kas so hy kyk so, hy sê, ja sir, you got a lot of children. You sê daar 13 kindertjies in die Sierra. Ons is op pad sonneskool. Ek kyk ons uit besef, nou sê ek in groot moeilikheid. En hy kyk so, hy sê, you going to church? Ek sê, ja, we don't to church. Hy sê, oh, hy sê, you overlook it. Hy sê, but we know it's for God, just go. Jy gee nie helfte van jouself vir die Here nie. Jy gee alles. Jy sit jou alles op die altaar vir die Here. Paulus sê dit. Hy sê in vers 6 die woorde, maar dink daaraan, wie spaarsaamlik saai sal ook spaarsaamlik maai. Wie volop saai sal ook volop maai. Ek het deur my jare in die bediening gesien. Die oomblik wanneer jy met mense praat van hulle moet saai, die eerste ding wat hulle sê is geld. Ek wil jou gou iets vertel. Geld is nie eintlik 'n opsie nie, jy moet gee. Dis God se woord. Dis baie. Maar weet jy waar my sit die kerk vandag? Met mense wat begin sê, ek het nie meer tyd om te gee nie. Kom so stel jy so. Kom nie meer tyd nie. Nee, pastoor. Nee, ek het 'n besige agenda.
Ek gaan jou iets vertel. Ek sit in die kamer. En ek werk hard. Elke dag, dis rekenaarwerk op rekenaarwerk op rekenaarwerk. En een môre, met respek, baie lief vir Pastoor Marius, met respek sê die Here vir my, vir wie werk jy? Ek sê nee, ek werk vir die Here. Hy sê nee. Hy sê, jy sit maar net agter die rekenaar. Werk jy vir my, werk jy vir Marius? Ja. Niks te Pastoor Marius. Hoor mooi wat ek sê. Maar die groot ding was, ek kon alles perfek en alles in plek sit. Daar mag nie 'n fout in my werk wees nie. Daar mag nie, ek is 'n kleintjie dood as ek kom by administratie. Ek het begin afskaal, want ek besef nou een ding vandag, God is van meer belang as al die papiere wat ons wil rondswaai. God is van meer belang as enigiets anders. Weet jy dat jou tyd met God het meer waarde as wat dit het vir jou rekenaar. Ek weet vandag, die sosiale media is een van die grootste platforms waar jy jou kerke kan bekend maak. En ons moet dit in ons kerk hê. Dit is van groot belang vandag. Die beste bemarking wat jy vandag in 'n kerk kan kry, is sosiale media. Hy's 'n klein gedeelte. Die grootste gedeelte van bemarking in jou kerk vandag is lidmate wat gewillig is om uit te stap en te sê, ek is bereidwillig om vir die Here iets te gaan doen. Baie maklik, jy het 'n jong pastoor spaar hierso. En hy kan nog baie, ek weet, hy kan baie goed met sy hande werk. Ek weet, sy vrou is 'n administratiewe reus. Maar ek wil jy iets vertel. Hulle kan nie die kerk bou as die lidmate nie saambou nie. Kan nie. Hulle kan nie. Ek sal nooit vergeet, hulle bou Australia kerk. Toe ons daar kom, toe sy vensterband hoogte, beland een oomblik, daar ander oomblik in die hospitaal, kort siek. Hulle vind uit wat's fout. Doen die operasie, van daar af word ek op so lekker groot, soos van my broers hier vanmorgen. Toe ons nou reg is en ek is mooi gesond, dus het nou tyd om die kerkse plafon in te slaan. En die ene is dit 2 broers, wat toe bereidwillig is op die scaffold te klim, is myself en Pastoor Johan Olkee. En ons slaan lekker plafonne, 'n hele Saterdag, aan mekaar. En elke kort, dan hoor ek Pastoor Johan sê, so staan sy ietsie. Dan sien ek die bloed loop, en hammer gegly en die vingerrand geslaan. Dan lag ek. Ons ry die Saterdagmorgen, ons in die laaste stukkie daar by die badkamers in Oosteraalia. Net so 'n klein stukkie plafon. So opsit, eerste spuit dit nie wat ek slaan, die baie nie verder. Ek dog Pastoor Johan val van die skerf af soos hy lag. Wil jy iets sê? Ek dank God vir dit. Paar jaar later staan ek in 'n gemeente en ek praat een môre oor die gewilligheid van mense vir God se werk. En ek sê nogal onder andere dan, dis tyd dat die jong manne weer grasnyers vat en bietjie begin grasny. En alles in die sitterkragtige jong seun die voor ons, groot sportsman, hier wat sy woorde vandag van daai dag vir my. Dis nie my werk om gras te sny nie, dis 'n boy se werk. Sê ek, Here help ons kerk. Here help ons kerk. Ek wil nie moet by die kerk om gras sny nie, miskien het hulle iemand wat dit kan doen. Maar ek wil vir jy iets leer vandag. Somtyds moet jy wesen vat. Jesus was 'n dienaar. Somtyds moet jy maar ook die swart sakke uitvat. En somtyds moet jy maar ook die badkamer gaan skoonmaak. Does not matter who you are. Ek hoor weer 'n paar bly missionarie, ek bedien vereniging gemeente. En hulle steel sy grassnyer, hulle steel sy wheat eater, alles. En hy bel my en sê vir my, ek sal nie sê soos hy het gesê het nie, en het 'n klein syberboeretaal gesê, hy sê, ek my nou weer steel en hy gaan daar vreeslik af. Die lang en die kort van die hele saak was gewees.
Here sê vir my, jy klim in jou kar, jy los jou gemeente, jy gaan help jou pa. Daai stadium is ek al ingestem as die hoofdteologie van die kerk. Ek het 'n pos te doen, ek het 'n job om te doen. Tel my wel dat ek sit in my kar en ek ry na my pa toe en ek spandeer 'n dag by my pa se huis. En ek maak vir hom hekke. En sy goed vir hom alles toe. Want ek wil jou iets vertel. Ek gee nie om in watter posisie ons staan nie, pastoor Christus. As my hart nie diensbaar is nie, dan gee ek nie alles vir die Here nie. Die skrifgedeelte in vers 7 sê baie duidelik. Hy sê jy moet nie gee. Hy sê jy moet elkeen moet gee soos hy met sy hart voorneem, nie uit droefheid of uit dwang nie. Hy sê maar want God het 'n blymoedige gewer lief. So ag, weet jy wat? Ek het 'n goeie vriend daar in Australië. En die ander dag stap hy by die huis en sy vrou in die mop. En terwyl sy die mop besig is om die vloer te mop, toe begin hy vas sing en die Here het jou mooi gemaak. Hy het jou baie mooi gemaak. Dit het nou nie goed afgegaan nie. Maar ek dink daar. Vat bietjie daai mop op, begin jy bietjie sing. Ek wil dans voor die Here, ek wil voor. En as ek die mop moet vat, Here is ook alraai. Maar ek wil dit doen vir die Here se werk. Ek wil net vir u verduidelik hoe God wil hê die kerk van die Here moet wees. Weet jy, ek wil vandag met liefde en respek sê, as daar een ding is wat ek tot vandag toe sal doen is, as ek in die gemeente instap en ek moet die boormasjien vat en 'n gaatjie boor, dan boor ek hom. Ek stap nou in Roodepoort gemeente en ek kom agter daar's 'n plekkie wat daar 'n stuk palisade sê wat deel van 'n hek maak. Jy moet hom optel en jy moet hom wegvat. En ek besef, Here, ek het nie meer Samson se krag nie. Ek is nie meer lus om my hek op te tel nie. Toe ry ek gaan koop ek stel te maak ek 'n hek, toe sit ek hom daar op. Amen. Toe die nuwe jaar begin te vra op, waar kom die hek vandaan? Wat wil ek vir jou sê? As jy met 'n halwe hart in 'n saak instap, gaan jy halfhartig vir die Here moet funksioneer. God praat met sy kerk vanmôre. Toe die Here by my vrou roep, toe sê ons gaan alles insit. En ons het alles ingesit. Ons kinders was so klein bietjie groter as pastoor Christus in gewees, maar ek sal nie vergeet nie. Dan kom ons daai jare, sal jy onthou, dogtertjies mag nie 'n sweetpakbroekies, sy mag niks aangetrek het nie. Dan trek my vrou in die winter. Hulle was twee sulke ou maargoedjies wat so 'n pa gelyk op daai stadium. Sulke ou maargoedjies gewees. Dan trek sy vir 'n sweetpakkies onder lang rompies aan. Dan gaan ons bid Here toe. My twee dogters het matriek geskryf. Dan sal hulle nie bid Here. Vandag, as kies ek kan dit sê, ek gaan nou na huis toe gaan. So ek kan dit sê. Vandag is dit, ons kinders skryf matriek, ons wil moet nou swat. Pastoor, ons is nie die kerk, kies ek wil vir jou sê, jy maak hulle verkeerd groot. Jy het respek gesê. My twee dogters het altyd gesê, sê ek vir pa skryf, sê ek van my kind een aan, toe sê my dogter, pa skryf môre miskinde. Toe sê ek van, wil jy beheerspe? Sy sê, pa, ek kan nie. Sy sê, hoe kan ek die Here môre vertrou op my wiskunde eksamen, as ek nie vanaand verwag is? Jy gaan die hand opgeen, jy moet alles gee. Jy moet alles gee. Ek weet nie of jy ons nou vir my kwaad is, nie kwaad is, die hoop al lief van my. Use me and abuse me. Maar ek wil vir u sê, die waarheid is, as jy spaarsaamlik gaan gee, kan jy spaarsaam vang. Ek gaan die alles sê, Here, het 'n blymoedige gewer, het hy lief. Jy moet nie, jy weet, daai pastoor, hy is nou weer op my keus vanmôre. Omdat ek nou nie weet, ek moet nou weer dit gaan doen, ek moet nou weer dat gaan doen, ek moet nou weer so gaan maak. En ek sê die Here, dankie, as jy 'n pastoor het wat jou bel en vir jou sê, maar ek het gou jou hulp nodig. Sê dankie. Ek sê dit ek kyk my snaaks aan. Ek glo nie pastoor Christus gaan die geleentheid kry my te nooi nie. Maar ek wil vir u sê terwyl ek hier is, kom ek vertel jou gou iets. Jy is verantwoordelik. As jy die dag die Here jou siel gered het, het jy 'n
meesterskap, jy het eienaarskap teenoor die Godheid, jy het eienaarskap teenoor jou kerk, jy het eienaarskap teenoor jou saak en kinders vir die Here. Ek sal dit in my hart gee. My dogter, my oudste dogter, sy ontdek 'n man. Sy is nou met hom getroud ook. Sy skryf matriek. Toe ontdek sy haar man. Sy is so verlief en verlore, sy wil skool verlaat. Sy wil alles doen, sy wil nou net plaas toe gaan. Want die boer op die plaas wag vir haar. Die 3 Desember, toe skryf sy musiek, die 6de matriek, die 6de Desember, toe trou sy. Maar ek wil iets sê. Die dag toe my skoonseun by ons sit, en hy sê, oom, jy moet 'n bietjie langer gebly. Toe sê afstaande vrou, toe stuur hy haar skool toe, kom vra hy die hand. Hoor mooi. Toe slaap my dogter aan. 3 of 4 weke op sak en as. Langs haar bed. En hy slaap op sak en as langs sy bed. Om te hoor, Here, is hierdie my vrou. En sy om te hoor, Here, is hierdie my man. Vandag is sy 18 jaar getroud, met pragtige kleindogters. Ons is geseënd en ek wil jou iets vertel. Daai dag toe hy vir my praat en hy sê vir my, ons het saam gevas, ons het saam gebid. Hier is die skrif. Al wat ek en my vrou kon sê is, ja, vat hom af. Vat hom af. Maar ek wil jou iets sê. Haar ruk en haar tyd op sak en as voor die Here. Het vir haar 'n beloning gegee in haar huwelikslewe. Sy tyd op sak en as het vir hulle beloning gegee in hulle huwelikslewe. Hulle tyd wat hulle met God spandeer, omdat hulle net vir 'n lewensmaat voor God geneem het gemaak dat hulle absolute tot vandag toe nog die vrugte van God se seëninge sal pluk. Want weet jy wat sê die woord van die Here oor 'n man en 'n vrou wat God onvoorwaardelik dien, pastoor Christus? Hy sê julle kinders sal wees soos olyfbome aan julle tafel. Daar sal altyd 'n seën wees, daar sal altyd 'n volheid wees, daar sal altyd 'n krag daarop geteken wees. Gaan by haas. 1 Kronieke 29:13 kom koning Dawid en hy haal die volgende aan. Hy sê, en nou onse God, ons loof U en ons prys U heerlike naam. Want wie is ek tog? En wat is my volk dat ons in staat sou wees om sulke vrywillige gawes te skep? Dan sê hy die woorde, want dit kom alles van U af. En uit U hand het U dit aan ons gegee. Ek wil vir U sê, draai net aan jou vrou of jou vriend of jou vriendin of jou kind wat ons sê, alles wat ons het die Here ons gegee. Alles wat ons het die Here ons gegee. Niks nie. Weet jy dat die plek kerkie waar jy sit vanmôre, het die Here vir julle gegee. Ja, pastoor Koos. Ek sien hy voet of jy so jonk was en jou vrou so jonk was. Die Here is 'n mooi ou was. Sê jou. Hy was mooi en jonk, nou sê net mooi. Maar die Here het ons vir mekaar gegee. Iemand sê nou, my pastoor, laat is julle getroud, ek sê nie. Hy is altyd 'n jaar of wat uit. As ek net 40, sê my vrou, nee, dis volgende jaar, 40. Ons stap in die week wat verby en stap ons by 'n oomie in. Ek sê, oom, hoe lank is hulle getroud? Ek sê, pastoor, as die Here my spaar, voor 'n maand van die dag 65 jaar getroud. Maar as jy dan Christus ook 'n oom Christus. Maar as jy hoor, dan sê ek het alles vir die Here gegee. Want die Here het my alles gegee. Weet jy dat hierdie paar kere wat ek vanmôre aan het, die Here vir my gegee. Weet jy dat die paar skoene wat ek aan my voete het die Here vir my gegee. Weet jy dat hierdie pragtige pastoorspaar wat vanmôre hier sit, moet hulle nie as groenetjies en as jongetjies sien,
Die Here het hulle vir julle gegee. Julle gaan nog baie by hulle leer en hulle gaan baie by julle leer. Sê goeie altyd sê Here, ons like al twee mense. Ons like al twee mense. Sê gou vir die een daar langs, ek like hierdie pastoor van my. Kom, jy wat die wil sê, ek like hierdie pastoor. Want weet jy hoe? As jy hom like, gaan jy hom liefde gee. As jy hom liefde gee, gaan jy onvoorwaardelik vir hulle gee. Kan ek vir jou sê, kyk gou na die ou wat agter jou sit, wat jy minder like as die ou wat voor jou is, en sê vir hom, ek like jou stukkend. Alles gee. Alles gee. Ek wil alles gee. Here, ek wil onophoudlik wil ek net gee. Daar's 'n belangrikheid. Here, want as ek gee, gaan ek ontvang. En alles wat ek gee, het ek van U gekry. Ek wil vir U vanmôre sê, as jy liefde by die Here gekry het, moet jy liefde gee. En nou gaan ek iets sê wat jou miskien sal kwaad maak. Daai paycheck wat jy kry, het die Here vir jou gegee. Is dit die helfte wat van my sê al? Ek gaan weer hard sê. Die paycheck wat jy op die einde van die maand gekry het die Here vir jou gegee. Amen. Dis Here. Ek dink so 'n bietjie beter, kan ek dit tog almal herinner? Nee, gaan nie aan. Kom ons gaan af. Die belangrikheid is alles. Dit is jou nie, Here. Here. Het is so belangrik dat ons vandag besef, ons totale afhanklikheid is van God. En alles wat ek het, alles wat ek besit, het die Here vir my gegee. Ek wil vir U sê, ek staan eendag by 'n jong man. Hy's 3 weke getroud, toe sê hy vir my, ek gaan skei. Ek sê, hoekom gaan jy skei? Hy sê, want ek kan nie my bediening saam met hierdie vrou uitleef nie. En hy skei 3 weke, is hy in die huwelik. 3 weke na toe skei hy man. Ek wil vir U sê, daai dag, toe verloor ek my hele koel met hom. Jy sien, die Here het net ook die ongeduld gegee wat ek het. En ek sê vir hom hierdie woorde. Ek sê, as jy nie kan dink dat die Here het jou daai vrou gegee. Ek sê, sal jy nooit jou bediening vervul. En tot vandag toe nog, het hy nog nooit by sy bediening uitgekom. Nog nooit. Want jy sien, 40 jaar terug gee die Here my hierdie vrou. En ek weet, daar was baie kere wat sy dus gevoel het geslaap met 'n koekpan of 'n koekhol. Dat ek nie weet my te kan doen. En daar seker nog tye wat sy voel het, toen het enig wel 'n paar spikes seker op die karakterbok. Maar die ding het ek besef, die Here het al vir my gegee. En ons sê dat jy wil weet of nie wil weet, die Here het my verhaal gegee. Ons is vir mekaar gegee. Die kinders wat jy het God vir U gegee. Luister baie mooi. Dis 'n produk van die minneliefde tussen man en vrou. Maar ek wil vir U sê, die woord van die Here sê, hulle is kunstig aan mekaar geweef in die moederskoot. Dit was God se hand. Dis die produk van God se liefde. Ek sien die pragtige klein ding wat hier is in sy sielhart op sy na papi toe. En sy wil nie by hom kom staan en goed en alles in dit. Dan wil ek vir jou sê, as ek het soos jy sê, die Here, U het daar vir hom gegee. U het hom vir haar gegee. Psalm 127 sê, kinders is die vrug. Dis die bedoeling van die moederskoot. Maar hy sê, kinders is God se erfdeel. Hulle behoort aan God. Hanna het dit die beste verstaan. Sy sê, Here, gee my 'n seentjie en ek gaan hom aan U toewy. En toe sy op 'n sekere ouderdom kom, toe gaan sit sy binne in die huis van die Here en hy word die magtige profeet Samuel. Die Here het hulle aan jou gegee. Ek sit met 'n moedertjie 2 weke terug in my huis. Met 'n vrou, toe sê sy, my kind is vol demone. Die dogtertjie is 6 jaar oud. En ek luister en kyk die storie so terwyl ek so kyk, gee die Here my 'n ingewing. Toe sê ek wil vir jou iets sê. Ek sê, daai kind leef nie demoniese goedheid nie, sy leef jou uit, mamma. Suster Sanette wat is, dat Samson ons sonskool gegee.
Wil jy iets sê? Jare terug toe leer ons al die eerste 7 jaar. Is die maak en breek jare van 'n kind. Daarna te geleer net omdat hulle weet wat reg is. En leer hulle. Jy onderrig hulle. Want jy sien, dis God se deel wat hy vir jou gegee met die enige onderrig. Jou finansies is God se deel wat jy eendag aan hom teruggee. Ek wil vir u sê tot vandag toe nog. Kan ek 'n verhaaltjie, ek wil 'n verhaaltjie oor tiende vertel. Ek weet almal betaal tiende hier, so ek gaan nie waar daar nie. Amen. Ek ken al die Bybelse skrifte oor tiende. Ek ken hulle almal. Maar ek het nie geld nie. Want jy sien, toe ek in die wêreld was, het ek al my geld gemors op skrapgoed. En die budget klop nie. En ek tel my pastoor en ek gaan praat met hom. Ek sê van, ek kan nie gee nie. Ek wil gee, want die Here het op my hart. Hy sê, kan ek jou vra, wat kan jy gee? En ek sê, pastoor, R50. My moet daar nou 30 jaar terug was R50 baie geld. Ja. Jy kon vir jou vrou 'n bos blomme koop en dat jy nog change gehad of jou rond nog koop en ander goed. Ek sê ek pastoor, ek sê vir jou moet sê ek net R50. Misschien nog geen meester. Ek sê maar doen dit. Ek sê want dan bewys jy aan God dit wat hy jou gee, gaan jy aan hom teruggee. En ek begin gee, net R50. Dis nou ek moet iets oor die daai. Serieus man, ek gee R50 ek vir niks. En R50 was vir my baie. Paar maanden later kom ons R300. Hoe werk ek nog in dieselfde werk? Dieselfde my, self by, self alles. Maar ek het R50. $300. Paar jaar later, toe gee ek amper 1000-voudig wat ek gegee het. Binne 'n kwessie van 3 jaar. Weet jy waaroor het gegaan? Ek het vir God gesê, Here, U het dit vir my gegee, nou sal ek dit gee. Maar nou wil ek jou iets vertel. Ons doen aansoek vir die bediening. Ja, ek weet die broers, want julle vrouens ook so ding wil hê. Julle kan dit so tydjie so moet registreer. Dan sê hulle ding wat jy nog nie nou gehoor het. En dan maar as hulle het gesê, dan weet jy ook, jy moet nou zip het. Want wat hulle nou sê, is die waarheid. Werk my begroting uit. Ek kan my vrou vra, ek was van jongs af, ek was 'n pyn op 'n budget. Werk my hele begroting uit en ek kyk, is toe weg by die myne, ek het my eie besigheid, so 'n bietjie van my eie besigheid gehad. Werk my begroting uit en ek sit alles neer. En ek sê vir haar, 'n week voor die einde van die maand. Ek sê vir ons, het nie werk in die maand, ek weet nie hoe gaan ons alles betaal. Ek sit al my brandstof in, my bakkie moet bande kry, al die klas van goed moet gebeur, alles is op die budget en ek sit om so en ek sien dat ek sy hele paar tyd stil aan kom. En ek gee haar die papier soos sy werk of sy kyk hom so weer. Sy sit ons so op die tafel en sy sê die probleem is jy nog nie tiende hier ingewerk nie. My vrou, verstaan jy nie? Die budget klop nie. En ek kyk haar so, ek sê van die keer, soos ek altyd is gesê, bring het stil as jy wil. En ek gaan sit daar agter my tafel. Opgeblaas, want dit is nie wat ek wil gehoor het nie. So stadig, want jy weet ons man, soms kan beteken maar ons maar traag raak, as ons weer die vrou is reg. Nou sit ek daar en kyk ek so vat ek die pen en paper waar sê. Wat ek lees in my sien, van die budget en ek skryf tiende bo aan. Ek skryf 'n bedrag in. Ek sny na einde van daai maand af, toe gee ek 'n groter tiende as wat ek gebudget het. Groter tiende.
Ek wil dit vanmorgen vir u sê. Ek kan vir u skrifte voorhou oor wat sê die woord van die Here oor tiende en jy moet gee. Ek kan dit vir jullie ou bekende een gou lees. Kan ek dit vir jou lees? Hy sê Maleagi, kom maar nou 'n lekker ene. Hy sê met die vloek is julle belaai en tog beroof julle my. Julle gee julle die hele nasie. Bring die hele tiende na die skathuis, sodat daar spys in my huis kan wees. En beproef my tog hierin, sê die Here van die leerskare. En of ek vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak, staan gestop. Hy sê, julle maak my kwaad, want julle vat wat aan my behoort, vat julle. Maar hoor wat sê hy. Ons lees dit nie altyd vir die mense. Hy sê, beproef my hier, toets my, kraai my, kom bedeer jou, kraai my. Hy sê, of ek nie vir julle die vensters van die hemel sal oopmaak. Dis 'n godspraak. Dis 'n godspraak wat hier praat. Hierdie was nie Maleagi nie. Hierdie is God wat self met die volk praat. Hy sê, toets my, probeer my, en kyk of ek nie vir jou die vensters van die hemel kan oopmaak. En 'n oorvloedige seën oor jou uit sal stort. Ons hoor net altyd, gee. En ons vir u sê, toets ek die Here. Toets ons vir u. Gee om jou tyd. Gee om jou lewe. Gee om jou geld. Gee om wat jy moet kom. Hy sê, maar ek sal ook die sprinkaan vir julle afweer, sodat hy die opbrengs van julle grond nie sal verwoes nie. Jy sal nie skade kry nie. Ek is bykans skaad, pastoor Christus, gaan nou afsluit. Dan gaan jy lekker huis toe gaan, en jy gaan lekker gebraaide pastoor en aardappels neem. Jy kan dit gaan doen vandag, met liefde. Met liefde. Hoor gou mooi wat sê hy. Hy sê, ek gaan dit wat vir jou skade sou wees, sal ek vir jou afweer. Weet jy, daar is meer in gee as wat ons dink. Wat sê die woord? Nader tot my en ek sal met my almag tot jou nader. Nader my met jou alles en ek sal my tot jou nader. Hy sê, niks verwoesting op jou land nie. Hy sê, wynstok op die land, geen wynstok sal onvrugbaar wees nie. Alles wat jy gaan begin doen, gaan voorspoedig wees in jou lewe. Alles wat jy gaan doen. Hoe gaan dit gebeur? Just give a little. Just give a little. Sê, Here, ek gaan 'n bietjie begin gee nou. Ek gaan nie meer skaam wees nie, ek gaan begin gee. Maar hoor gou wat sê hy die volgende een. En ek is by my afsluiting hoor, ek gaan nou klaar. Hy sê, Jesus sê in Lukas 6 vers 38, gee en aan jou sal gegee word. Pastoor Christus, as jy geseënd wil wees, seën ander mense. Seën ander mense. As jy wil hê iemand moet jou en hulle gebed dra, begin hulle in jou gebed dra. As jy sien iemand het ondersteuning nodig, ondersteun, want jy weet nooit wanneer gaan jy ondersteun nodig hê. Hoor wat sê hy? Gee en aan julle sal gegee word. 'n Goeie maat wat ingedruk, luister mooi, wat ingedruk, ingeskit en oorlopend is. Ek hou van visvang en ek het nou weer gesien. Broers, as jy hy voer aanmaak, koppie soveel as moet ek in my koppie, maar dan genoeg wees. So jy gooi op in, skik hom, en dan draag. Want jy wil soveel as moet ek voer binne kry, so dat die plek vir die vis dan eet. As jy wil eet, as jy wil geniet, gee oorvloedig, gee onbeperkt, gee absoluut soos wat jy kan, en jy sal agterkom, dit wat jy gaan begin geniet, gaan jy kan begin uitgee, want as 'n ding begin oorloop, wat maak jy? Die ou mense, ons ouer mense, kan jy onthou vroeër jare, almal nog 'n groentetydjie agter die jaar gehad. Dan plant hulle groentetjies, en is by boontjies, en is die, en is daai, en later van tyd, dan dra daai ding so, dat gee hulle van die gier. Sê, maar ek sê, die Here seën my groentetuin lewer baie vrug, dan gee jy weg. Ek wil vir u sê, baie keer kan ons nie gee nie, wat ons het nie.
En ek praat nie net finansies, ek praat dit ook, maar ek praat ook van myself. Ek het nie wat ek gee nie. Ek ontvang nie liefde nie wat ek gee nie. Ek kry nie respek nie wat ek gee nie. Jy moet gee. Jy moet oorwinning proklameer. Ek wil vir u iets sê, wanneer laas het jy oor 'n jong mens se lewe oorwinning geproklameer? Nee, pastoor, jy weet nie die jonges van vandag en dit. Kan ek jou iets vertel? As jy nie in oorwinning leef nie, kan jy nie oorwinning proklameer nie. Jy moet oorwinning lewe. Jy moet soos 'n koning lewe. Jy moet die wêreld wys, jy moet vir die duiwel wys. Jy's 'n koningskind. Want dan kan jy koninklik saai. Kan ek maar aangaan, ek het so die teks vas. Hy sê, want in dieselfde maat waarmee jy meet, sal weer vir jou gemeet word. Soos jy net 'n bietjie gaan gee, kan jy net 'n bietjie kry. Net 'n bietjie gee, net 'n bietjie. As jy iets doen, ek is oor die jare as ek 'n passievolle mens. Soos ek iets doen, dan gaan ek voluit vir dit. Ek sit my alles aan. Weet jy hoekom? Sodat ek die alles kan geniet wat aan my kant is. Want die vermoëns wat ek het God my gegee. En ek moet dit uitgee. En as ek dit uitgee, dan ontvang ek nog meer. Wie van die groot Filippense 4:13? Ek is tot alles in staat deur Christus wat my die krag gee. Maar as jy dit nie gaan uitgee nie, gaan jy nie in staat wees om dit te kry nie. Jy moet in goeie tye in die skrif mooi gaan lees, want net voor dit sê Paulus, ek weet wat dit is om honger te ly. Ek weet wat dit is om ryk te wees. Ek weet wat dit is om met my goed te gaan. Ek weet wanneer dit is om my sleg te gaan. Ek ken al die goed. Hy sê, maar in dit alles is ek op alles in staat. Soos of dit goed gaan of dit sleg gaan. Ek kan alles doen. Ek sê altyd, nee, daar's een ding wat ek nie doen nie. Nie omdat ek dit nie kan doen nie, omdat ek dit nie wil doen nie. En ek kan het maar belei op vandag. Ek like nie skoop en goed pas nie. Al broers, julle kan maar amen sê, jou vrou kan nou nie vermoed nie, jou klein nie, want jy het nie gesê nie, pastoor het gesê. Mattheus 19:21. Kom 'n geseënde jong man na Jesus. 'n Jong man met baie talente, baie vermoëns. En hy sê, wat moet ek doen om 'n deel aan u te hê? Jesus sê vir hom hierdie woorde. Hy sê, as jy volmaak wil wees, gaan vir jou goed. Gee dit aan die armes en jy sal 'n skat in die hemel hê. Kom hier en volg my. Ek wil vir julle sê vandag vir iemand gou. Daai mooi kar wat jy ry, moet jy gou weggee vir daai. Come on, you try that. Ek het daar gewerk vir wat ek weet. Ek gee direk net goed weg. Gewerk. Ek het daar so'n karretjie gekoop. Laat sy in die koop. Alles moet daar staan. Ek kyk soos ek oorlees. Kom daar mense by ons aan met mekaar, so voor my daar gestop. Die stop die bloed oor die so op die by die maat. Maar ek is nogal redelijk gesteld gewees op dit. Ek sien hoe ek oor die so afloop en ek voel ek word al hartig en ek van 5,5 en geef om ons elkaar. En met die stap hulle, ek was net klaar met die karretjie en bankie bonnetje toe, die stap hulle. En begin so met die karretjie te loop. Geloof weet ek al die geld nie ingesit. En terwyl ek so staan, begin so die Here sê vir my, is daar sulke ding. Nee, Here, nie dit nie. Ek het toch nie eens 'n kans gehad om 1000 kilometers van 'n karretjie te ry nie. Ek sê nou, staan ek daar, sien ek, hulle kyk mooi en kyk mooi, sê, Heer, ons moet die karretjie nou, hulle het kyk die karretjie, sê, het hom mooi gemaak. En ek stap so in die huise. Ek so in die huis staan my vrou so in die leerkamervenster en kyk die stuur. En sy so draai, kyk sy my so toe sê, het jy gekry wat ek gekry het?
Jy sien wat ek waardeer van my vrou. Sy stap kamer toe, sy gaan al die papiere, sy sê vir my. Maak moeilijk. As jy jou besitterings weer wegmaak. Dit raak moeilijk. As jy dit moet gee, ek hard gewerkt vir hierdie pijn, man. Nou nie, maar sê die kerk het moet gee, is die kerk wat sê moet gee. Sê jy wat sê? Nee. Die jongsies wat so fit is en nog vol massels is. Die wonder hoekom jy die massels het. Kom raak betrokken by die werk van die Heer as jy sien hoe die Heer het nodig. Hoe sien die Heer het. Maar hy sê dit baie ding. Hy sê vir die jongman gaan verkoop alles. Raak van alles ontslaap. En dis nie wat ek vanmorgen vir die kerk sê, ek is nie van die ouds wat sê, kom, nou moet jy huis op die spel sê, kom broers, kom nou dit ek, weet dan, dis nie wat ek vanmorgen sê. Maar as jou hart nie bereidwillig is, om te sê, Here, ek sal alles prys gee, terwille van U, dan is jou hart met God nie, soos wat ek moet wees. Jy moet alles bereidwillig wees, om op die altaar te sit. Jou kar, ek moes hoeveel keer my kar en ek was heilig tot vandag toe my kar moet skoon wees. Nou het ons bietjie kamp en dit is 'n bietjie fout, maar my kar moet binne moet hy skoon wees, buite moet hy skoon wees. My kinders het nooit die voorreg gehad om 'n paai in my kar te eet nie. Dis so voor my kar gevoel het en goed in dit. Maar ek wil vir jou iets sê. Dan kom 'n tyd waar die Here vir jou sê, gee. Gee maar. As jou hart nie reg is om te sê, Here, my kar is alles nie. Ons het vir my vrou, ons was nou die ander dag, was ons by jou Indiër moedertjie in Bethel. Toe word sy 80 jaar oud. Dit was my vrou se werk Sondagmôre, moes sy reg deur Bethel, van die een kant van Bethel of reg deur by die ander kant toe. Dan gaan haal sy daai ou Indiër moedertjie om by die kerk uit te kom. Toe sy 80 jaar oud word, toe kry ons die oproep pastoor, soek julle op my ma, so wil jy help. Toe sit ons daar om onsself en nog 2 van ons kerkse pastoorspare. Toe sê hulle, want julle was bereidwillig om te offer. Toe staan ek en my vrou in 'n huis wat ons monde verstom. Toe sê daai jong man vir my, toe sê pastor, it's the way you treated my mother that made me believe there's a God in heaven. Hy sê, I'm still today, I'm a businessman, I'm very rich, en hy het geld. Ek glo vir my, hy het geld, jy sien dit sommer. Hy het geld, hy speel nie meer nie. Hy het my besigheidsgebouwe, hy het gebouwe uitgekoop in Bethel, wat syne is, wat hy sy besigheidsbedryf vergoed in dit. En weet jy wat sê? Hy sê, it's because you were the first pastor who allowed somebody to climb in your car, and especially my mother, to go to church. He said, that made me believe. Hy sê, I still believe until today. Hy's 'n blessing in die gemeente waar hy dien vandag. Hy's 'n seën vir die Here daar. Wat wil ek vanmôre by die kerk van die Here stel? Gee vir die Here alles wat in jou is. Gee jou tyd, gee jou kant, gee jou geld, gee jou vrou, gee jou kinders. Sit alles vir die Here op die altaar. Immer sê die woord van die Here, eintlik broers, word kragtig in die Here. Maar hy sê ook by die ontferminge van God sê op 'n ander plek, hy sê, stel julle liggaam as 'n lewendige, heilige, God welgevallige offer. Dit is jou redelike godsdiens. Vanmôre kan ek vir jou baie skrifte gee oor jy moet geld gee. Jy moet dit gee, jy moet dat gee. Geheim vanmôre is, as jy nog bereidwillig om jouself volkome op die altaar van slegs. As jy nog bereidwillig sê, Here, sonder twyfel, al is dit ons so bietjie oor. Ek is bereidwillig om nog myself te leer sy naam. Ja, Here moet lekker nog gesê. Ons word nou ook besoek in ons kamer. Ja, ek kan het. Ek sien wat die Here weet wat in die Here gaan. Amen. En dan gaan we die Here moet bly. Kijk, as dat een ding is wat jy vir pastoor Koos nooit gee, is het papierwerk.
Ek het het gelaf om te bellen om te sê, hoe sal sy kom op die leven in Bob. Jy hoor wat hy vir my gesê, dit is in ons. Dit is in ons. Dan was voor koers, hoor wat die Here vir jou sê vir ons. Jy is nie op die einde nie, hoor. Koers is nie op die einde, staan nie op jou einde, sê. Moet nie ingesluk word. Jy die leer van Lucifer. Wat vir jou sê, jy is klaar. Wat die Here sê, jy is nie klaar. Jy is nie klaar. Jy is nie klaar. Oor God se woord vir jou en vir Suster Sanna. Die feit dat jy nie nee gesê het nie. En gesê het ons is bereidwillig om te gaan waar ons moet gaan. Sê die Here vir julle, groot werk sal in julle hele hand in hierdie dorp ontstaan, sê die Here. Here sê, maak julle deure wyd oop en spreek God se seën. Dien hierdie gemeenskap met julle hele hart, sê die Here. En hoor wat die Here vanoggend sê. Daar sal hulle wees wat met jaloesie na jou sal kyk. En jy sal net sê, dit was God se hand alleen wat dit gedoen het, sê die Here. Wegkyk nie. Moenie wonder nie. Die woord van die Here sê, en Jesegiel hierdie woord en voed is gepas vir julle. Die Here gaan julle vasmaak met tou. Totdat die dae van sy belering verby is. Wat dit beteken. Julle gaan nou pad begin stap wat die Here julle wil leer. En julle gaan leer, en julle gaan leer. En julle gaan nog meer leer. En as julle vrede genoeg geleer, van die achterkom, julle gaan nog leer. Die Here sê, ek sê pad wat julle moet staan. Die stilstaan en denk, ek is achter die ander. Die stilstaan en denk, ek het minder vernuf as die ander. Die Here sê vir jou vanoggend, as baie jou hart het, sal jy beter verstaan, wie jy werkelijk is. Want die Here sê jou hart, is 'n goeie hart. Moet nie dat hom onderskadu. Moet nie dat mense woorde onderskadu. Die Here sê, leef vir jou volkome hart uit. Leef van die Here se naam. En jy sal vrugte pluk van daardie volkome hart so die Here. Sabatu die shalada die standaard. Salavarom die silie veteratia. Die Here sê vir jou my broer, vanmôre sal hy gelei. Hoor wat die Here vir jou sê. Moet nie die leen van die Bybel aanvaar. Moet nie toelaat dat hy vir jou preek en vir jou sê, jy is besig om te verswak. Die sê die Here, staan op jou voete. En die Here sê, van die mandaat wat God jou gegee het vanmôre, en preek deur. En die Here. Kan ek die gemeente verstaan net vir 'n oomblik saam met jou op die voete. Sê Here, vanmôre wil ons alles net weer gee. Here, ons wil vanmôre ons huis, ons kinders, ons wil vanmôre ons finansies gee, Here. Ons wil vanmôre ons alles gee, Here. Onbeperkte vermoëns, liewe Here, wil ons vanmôre van U sê. Elisa, word deur Elia gevra, wat begeer jy? Hy sê, Here, 'n dubbelmaat. Maar ek wil vir jou iets vertel. Sou Elia daai dag gesê, die Here gee my die onbeperkte maat van dit wat Elia beleef het. Sou Elisa baie groot God van gewees het as wat hy was. Ek het julle nie verby gesap. Ek het by julle huis nie verby gesap nie, julle weet, en hoor vanmôre, sla julle hand aan die ploeg wat die Here vir julle gegee het. Werk hard vir die Here,
En die Here sê, nog 'n groter guns en 'n seën sal op die huis is, vir die kinders die signaal. Die Here sê, trek hulle nader, maar die Here sê, trek hom in alles wat jy het en sien wat jy vir jou kan gee. Katalabaro, die Shedebet Yanda wat Yanda. Here, hoekom moet ek hierdie pad stap, wat ek nou stap? Hoekom moet ek dit beleef wat ek nou beleef? En die Here sê vir jou vandag, in hierdie pad, sê die Here, is daar 'n krag wat geopenbaar moet word, sê die Here. In hierdie pad, sê die Here, is daar 'n krag wat verheerlik moet word, sê die Here. Laat dit wees, soos my bepaling, sê die Here, en dat my guns op jou rus, spreek die Here. Sabbat, Dalabas, Shelebekoro, Delebekoro, bring dit die handen saam met sê, Here, help ons. Here, help ons vanmorgen. Here, gee ons krag, gee ons insig, Here, gee ons wysheid, gee ons die deurbrake wat ons nodig het. Kitalabaronde, Shelebeketianda, was Selebeketianda, Selebeketianda, wat Talabos, Shelebeketianda, wat Tianda, Alpapatianda. Here sê vir die ouers vandaag, wat vanmorgen in die godsgebou sit, sê die Here, maak julle arms wyd oop, en die Here sê, ontvang die jonges, in hierdie kerk met ope arms. Sommige gaan snaaks lyk, en anders gaan snaaks klink, sê die Here. Maar die Here sê, julle liefde, en julle omgee, gaan hierdie jonges, in 'n nuwe dispensasie van God weer sê die Here. Dis nie vir hulle. Kyk na elke jong seun, kyk na elke jong dogter. Bederf hulle as julle kan. Want die Here sê, daar gaan 'n tyd kom wat hulle julle gaan bederf met goddelike seëninge. Wat hulle gaan voortspruit. Spreek die Here vanmôre. En hulle gaan van lei. Katalabaro, die Shelebeketianda. Bitalabaro, Lord, we thank you for Here, ons is dankbaar vanoggend. Here, dat U dit goed genoeg geag het om met ons elkeen op die eie unieke wyse te bespreek. Here, ek wil bid dat U die prediker, Here, die profeet, Here, dat U sy lippe sal salf maak. Here, dat die hand oor hom sal wees en dat hy U guns sal geniet. Here, ons is so dankbaar dat U nog met ons bemoeienis kom maak. Here, ons verdien dit is net genade en daarvoor gee ons aan U die lof, die eer en die aanbidding, Here Jesus. Amen en amen. Here, ons sê vir U baie, baie dankie. Ons is bevoorreg om gesalfdes van die Here saam met ons te hê. Here, ek so kyk na Gert en Koos, Here, almal dienaars van U. Here, blom my hart. Ek het so blydskap. Ek kan op en af spring, Here, die ou mense. Is die voorgaande van die kinders. En hulle almal is nog aan die voete. Ek wil spesiaal dankie sê, dat hulle nog die Here dien en die Here se woord uitdra. Elkeen wat lees vanmôre wat ontvang het, Here, hulle het vasgeskrewe sal wees in hulle harte. En die harte sal blom en dat dit in die woord en in die hart sal ingaan, dat dit wat hulle ontvang het vanmôre, by hulle sal dra, en dit sal uitdra, en sal doen wat U hulle gaan lei om te doen. Here, totdat ons weer veilig by mekaar kom vra, steek elkeen weg onder U kosbare bloed. Asseblief, Here, behoed te bewaar ons. Ons staan onder U genade alleen. In Jesus naam sê ons dankie, Vader. Amen.